Om hierdie speech te skryf was een van die moeilikste dinge wat ek nog ooit moes doen. Want vir my om ons leeftyd se vriendskap op te som in woorde en te beskryf hoe belangrik jy is vir my, gaan ek vir ewig hier staan en praat. Jy is daai tipe mens wat jy net een keer in 'n leeftyd ontmoet. Die tipe vriendin wat lankal familie word voordat jy dit self besef. Wanneer ek terugkyk op my lewe as jou vriendin, kan ek dit nie imagine sonder jou nie. Ons het saam groot geword op maniere wat net ons twee sal verstaan. Ons was daar vir mekaar deur elke weird haarstyl, elke questionable outfit, elke heartbreak, elke laatnag giggelsessie. En elke dag waar die lewe net bietjie te swaar gevoel het. Vandat Wikus jou gevra het om te trou, het ek die speech subconsciously in my gedagtes begin skryf. Hy bring 'n lig in jou uit wat ek nog nooit tevore so helder sien skyn het nie. Wanneer ek julle saam sien, hoef niemand vir my te sê dis liefde nie. Jy voel dit. En hoe julle lag, hoe julle praat, hoe julle dinge saam aanpak. En ek hoop Wikus geniet dit so baie om oud te word saam met jou, net soos ek het om groot te word saam met jou.